baie dankie Elsa. Ons gesels verder oor boerewors. Ek sien Yvonne sê, ons het Fully and Maize ingesit. Ons moet Frans hoor wat het is. Frans is nou weg. Fully and Maize. Ek weet nie of ons Fully kan eet nie. Ons kom by Pieter Markato hoor. Of ons Fully kan eet. Het jy al Fully raak gebyt? Ek het al in my lewe Fully raak gebyt. Ek gaan mos hier, as hy in jou... Dit is baie lekker gevoel. Ja, die ou, wat is die ou ding met die stopsel? Ek ken sy die wit stopsels, maar eers hadden ons die oester stopsel. Ja. En as jy daar in raak gebyt het op Fully, nou, dat is nie lekker tyd. Elektrische gevoel. Nee, hy skok vir jou. Nee, dit is skokker. Dit is seer. Ons sal experimenteer, kijk wat die ouwe sê. Pieter, baie welkom. Welkom hier te wees, julle. Ja, dankie dat ons begin. Ek kan praat oor volsels, kleine volsels. Dit is op pad vir jou. Wees geluk, jy het pa geword. Ek het inderdaad. 13 dal terug. Ja, ja. Baie, baie gehappy. Sy raak elke dag cuter. Aan naam is Amila. Ah. En ek en my vrou slaap baie min. Is, maar, nee, is dit wat hulle sê, dit verander alles? Ja, nee, daar sien en daar sien en sê, soos een trip switch. En as jy mooi so, jy sien het in die maag tegens, luister daar is ook die foto, wat jy al vasthoud, ach, nee, I am super fun, dit is baie cute. Oh. Hoor die man, daar is een paar veranderings dan, want ons het nou met jou al gepraat, net met Kato, yes. Van my ander, Prion, Leon, ja. En wees op julle wagel hier, maar nou is het jou solo, wil jy te sluit weer wat, ja. So, pa, dan gaan nu op my eie nou bykie doen. Ach, dit is lekker, soos my kat is een lekker band, rock and roll, Ewan is lekker, ons show baie ook nou nog, en toe, ek maak wel lang krijg al so 3 jaar terug, waar ek my solo loopbaan begin het, want net altijd, ek was so bezig met die ander projekte, ek nooit kans gekry, en ek skryf vir my kat en vir Ewan ook, so, as ek net soos nie, hierdie jaar moet ek alleen, want ek myself vir song skryf en self release en iets vir myself doen ook. En verskil hierdie liedjiese klank binne in vergelyking met dit wat jy gesing het saam met wat die ding is met Markato het ek en Ben geskryf, hy het soms geskryf en ek geskryf. Dis baie soos, as jy Markato gaan luister, dis baie soos die song wat ek geskryf het Markato. Maar nou net, bietjie meer, dit is klein bietjie anders dit. Maar dit is nog steeds my stem en die manier hoe ek skryf. So, toe mense kan jy nou vir 3 goed boek, nog steeds. So, wat lekker, so jy gaan dit doen. Ek bly baie besig, soos met Ion en Markato en met my solo ding, ek is... En ek overplay die plek in, so ek soos, dis variety as ek het so, dit is die selfde show. En as jy nou gebruik jy ander muzikante, doe jy dit ook totaal alleen as hy ook? Met my solo ding gebruik ek verskillende gitaarspelers, soos vandag het ek Johnny Light saam met my wat ek die gitaar gaan tokkel. Ja, so ek gebruik jou verskillende muzikante, wie ever beskikbaar is ons al, as ek een band moet boek of iets, maar anders te tokkel ek maar alleen my solo show. En dan vertel ons van die song. Ja, die song is, dis maar verhoudingssong, soos wat alles, meeste van die songs nog al oor is, en, ja, dis maar nie door verhoudings, toe ek begin skryf, ek het nie besluit oor wat ek gaan skryf, en ek het maar nie die gitaar gevat, en dis die woorde wat na my toe gekom het, en toe op einde van die dag, maar verhoudingssong, en om iets te maak, werk net harder, nou. En soms as jy vraag. En as jy vraag, ja. Ja, as ek vraag, so ek kan vraag jou pa, dis my antwoord. Ag nee. Maar ek wil byvoeg, dit is eintlik interessant dat dit gaan oor verhoudings, want dit is vandag, daar is ons nou deesdae 'n dag vir elke, of 'n naam vir elke dag. En dit is ietsie soos, vergewe jou ex. Hoe is dit? Dit is een van die dinge wat vandag gevoel word. Ek het nie een ex nie, ek hoef nooit. Jy is gelukkig hier met my. Ja, ek is al geghost, maar ek het nie. Gaan ons een hele album bewerk jy aan een volgende album? Volgende jaar verseker, maar ek gaan nou net soos, nou gaan ek net sê, in januari, februari, aan die volgende recording release, en dan net een music video maak, en so, en dan, ja, dis maar ook het gaan doen. Maar dis een nieuwe tendens, want, ek wil ons amper, dit volg my is amper geld maar van een serie op te neem, want die serie, mense koop in die series, en ek het eerst iets in my huis, ek net in die kar, kan ek nou serie luister, dit daar is nie iets, die serie koop. Ek vind by feeste is dan nog mense wat series koop, en so aan, maar, soos vir my persoon met my solo loop, dan gaan ek nie, ek gaan een hard copy, maybe 100 of iets, maar die rest gaan ek maar net singles release, tot al genoeg is vir die album, dan maybe net 100 print, En dan nou die droom om die familie uit te brei, hoeveel kinders wil jy hê? Dit is een gesnaakse story. Nee, soos my vrou gesê, na die hele story, en sê soos nee, Amila is fijn, ons gaan net een, maar nou self klas is, ja, soos, na elke dag met sy cute rak, so ek weet nie, maybe nie. Denk jy, dit gaan het baie moeiliker maak om te toe? Want eers, nou gaan jy verlang. Jy gaan het dubbeld verlang.
Ja, nee. Dit is al klaar moeilijk om weg. Al gaan ek net vir soos 2 dae nou weg, ons het soos. Maar sy stuur my dan die hele tyd foto's van haar en al die cute videotjies en goeie. So, ja, maar ja, dit gaan dubbel moeiliker wees as al 2 is. Ja. So nou, maar kyk, hierdie is nou rechtstreeks, hou met jouself te maak. Jou, as, om jou mense te motiveer om jou te boek, vooral met jou solo project, nee? Nou wat se gigs, dit kan combinatie goed wees, dit kan, jy weet, wat verkies jy nie en wat verkies jy? Dat jy ook kan weet, waar kan jy jou boek? Oos, nee, ek speel enig iets behalwe begrafenis. Ernstig, ja, nee, dit kan een pap wees, dit kan een schoolfunksie wees, kan een feest wees, net die... Ek, ja, ek speel letterlijk, en ek het al een baby shower gespeel. Dit is een interessante show. Okay. Ja, dit is my... te weird show, maar was lekker. Was lekker, die mense dit geniet. Ek weet nou net, een geestfeest, dit is een begrafenis. Is dit nie, want jy het een feest oor iemand sy geest? Ja. Die vier ons nou. So jy doen nie geestfeeste nie? Nee. Dit is een ander woordkie, nie? Ja, dit is een nieuwe woord. Ja. Geestfeest. Was jy weer die plek wat jy al opgedrukt, al is dit nou met die band werk? Ek en Ben en Markato op ons jong dag het ons by Sassel in Secunda in hulle hostel opgetree waar al die werkers bly. Dit was baie cool ene. Maar dit was vir ons nie, as mense vir ons vra waar is die weirdste plek ons gespeel het, is dit daar sal. Dit was weird. Maar dit was cool, maar ja. Ek weet antwoord goed, sal altyd vir die ouwens en kyk KKNK in die tronk gaan sing. Dit was legendarisch altyd. Rata, die eeuws die week en dan gaan hou hy tromptjes. En die anders so Johnny Cash. Dit was eindelijk maar die waar die idee begin het, motivering. Maar dit was baie cool. So wat gaan jy vir ons sing as jy vraag? As ek vraag? Ek gaan as jy vraag. As jy vraag, jy sê ek binnen geslaap. Ja, wat ouwe. Moet die dankie wees. Dankie vir jou. Ja, sal jy loop in sterkte. Dankie julle. Op met alles. Dankie. Ja. Tenminste dat iets recht gelijk, dat hy een mooie vrouw. Ja. Ja. Ja, definitief. So, voor ons kijkers, dit is nou Slender Wonder.